moet nog staan en pas. So finally kan ik nog lekker zetten pas van. Ja, kan anders ik nog een paar drinks in jullie. Hij zei, Motivation. ik kan niet zetten pas voor. Hi, brother, boys and sister girls. Ik was gewoon vreselijk goed samen met jullie. Kijk eens naar jullie. Oeh, summertime is op pad. Ons moffies gaat je kaal gaat lopen. Ons moffies gaat je kaal gaat lopen. Like nobody's business. Ik zeg gisteren tegen mijn ma, oeh, ja, mama, ik is zo blij. Summertime is op pad. Van mama, weet je, ik is nog de hele winter. Ik moet nog staan en pas. So finally kan ik nog lekker zetten pas. Ja, kan anders ik nog een paar drinks in jullie. Hij zei, ma, nee, mami, ik kan niet zetten pas volgens die donors op brouwvel zo butchery. Jara! But anyways, kijk eens hoe jullie willen. Weet je, zoals je summertime is op pad in die kant en die kant toe. Moffies, wherever jullie gaan. Dan gaan we jullie gaan skinkpakjes samen met jullie alsjeblieft. Die mannen gaan kak maken met oos. Die mannen gaan kak maken met oos. Hulle gaat die lappen hang. Hulle gaat die lappen hang. So ja, laat het vreselijk goed gaan samen met jullie. Toodles. Sorry, mate. Are you from South Africa? Mm-hmm. My mate over here thinks that South Africans say gas station. But I know that you say petrol station. So which one is it? Garage. Hallo Eti? As het Eti? Ja, as Betty. Kijk eens zo, even wat ik je gezegd. Ik kan niet lang praten, nee, ik is een beetje haastig, maar hij dank wat je gezoekt hebt. Ik Eti. Ik Eti. Ja, ik heb van Letty ook gevraagd, maar Letty Eti. Letty. Ze heeft me gezegd, Betty, ik Eti. Dus Letty, ook eens zeggen van Kitty vrouw of Kitty niet Eti. Dan gaat Kitty nog van Letty laat weten of zij niet Eti. Maar ook, ik heb gezegd, ons moet dat alsjeblieft net stellen van Eti. Ook niet van als mensen weten zij Eti. Ja, zoals maar nog wacht voor Kitty om van Letty te laten weten of zij niet Eti. Oké dan. Oké, bye. Bye, Eti, bye. Hulle verloor. As jy lekker nie, ek weet hoe seer bloed. Sy is nie ernstig nie. Sy is nie ernstig nie. Nee, sy is nie ernstig nie. Is jou team gewees. Sy is nie ernstig nie. Kyk wat nou kak maak die man In is jou so. harten. Maar jy Met moet jou hom. hart jou Nee, my broer. Gaat 'n hartattack kry. Nee, God man. Colored people don't have a culture. So let me just educate some of you, okay? If colored people don't have a culture, why is every Samantha referred to as Samantha? I said, if colored people don't have a culture, why do we eat pussy sisters on every Sunday? Yeah! Let me not stop there, let me educate you more. If colored people don't have a culture, why is every Kyle walking with Nike sloppies, Nike tracksuit, and a pair of white socks? Why is every taxi gachi calling me massacre Weinberg? If colored people don't have a culture, why is the term a sprokel, a festa, a thing in South Africa? Maybe it's a hella canny ofi, so I want to say we don't have a culture. But I have one word for each and every one of you, and that is Snit onze haren, kliks, ay, gaan jullie aanwaren. We don't care if you can wash and wear. As jullie befok, gaan aanwaren, befok, ay, ahon kakugaren. There is something for your dry and damaged hair. Ik ga niet door Abi, Matthijs. Waar ga je daar? Jij zou deze kan spelen. Nee, kom voorbij. Afrikaans. Hulle sê hy is 'n moeilike taal, maar ek sê dis kan. Verstaan jy? Ja, ek het graad 12. Het ek een taal geleer. Was geskiedenis. Wat is dit? Geskiedenis. Lekker aan jong man. Lekker man. As ons submit, gaan ons aan mekaar luister? 1, 2, 3.
my neck. A cheese with bread. Dat ek is hier type mens wat peanut butter komt te vat. Hoekom nie? Van peanut butter is kak. Ook ja, eendag het ek juffrou vir die kinders gesê, klas, julle moet môre iets saambring wat die werk nie. Toe sê die ma, vat sommer jou baie werk moesie. Die soma stroon die. Elke keer as die mens by die huis kom, as die krag af. Soma 2 keer 'n dag as die krag af. Sy dink die braai met sommies, dan is die krag af. So ek betaal vir die krag, maar Eskom sit dit af. Nee, ek gaan hulle vanaand wys. Ek gaan vanaand by die huis kom en sit ek my eie krag af. Ek sal hulle wys wie's baas. Ek sal my eie krag afsit. Ek sal nie vir hulle wag om my krag af te sit nie. Ek is baas in die huis. Ek sal my krag vanaand afsit. Want hulle dink hulle sit my krag af, dan is dit klaar af. Hulle het eers week om my krag af te sit. By alle nood wil ek bid vir my neighbor, Leonie, wat so baie leen. Wie maak aardappelslaai as jy nie mayonaise het nie? Wie maak hondernekkie curry as jy nie hondernekkies het nie? Wie maak cottage pie as jy nie mins het nie? Die soma stroon. Ek weet jou woord sê, jy moet jou naaste lief hê, soos jy jouself lief het. Maar dit is te erg vir my neighbor om so baie goed te met te doen. Sê maar nou. Ja, my oorste maat moes was 'n groter man. Ja, maar nou, wat is dit dan? Met die curry was, en daar koop Wat is die goedjies in koop my maler so van hy pakke, 'n klomp pakke van die hotnot buns. Wat se goed? Wat se buns? Die hotnot buns. Oh. Ja, met die crazy op. Oh, as dit nou as wat is dit die hot cross bun sien? Ja, die hele pak hotnot buns. Hy is lekker. Hy sou al soet sy. Maar nou hoe noem oom dit? Die hotnot buns. As dit die hot cross bun sien? Ja, nee, is die hele pak hotnot buns. Oh, wat se goed meneer? Die hotnot buns. Oh, as dit die hot cross sien, hè? Nee, hy het 'n crazy op ja. Die hotnot buns. Nou het die hot cross ook 'n kruis op? Ek weet nie maar bro, maar my ma koop die hele pak hotnot buns was. Maar wat se goed nou weer? Hotnot buns. Ek kan nie lekker hoor hy sê. Die hotnot buns. Okay meneer. Hy het 'n crazy op. Okay meneer. Ja. Ja, sy. Ja. Woi, doe dit. Ai! Laat ek kry sap. Laat ek kry sap. Laat ek kry sap. Wat? Kering tak nou. Wat? Moet ek gaan hier? Moet ek gaan hier? Ai! Chris, hello, hoe gaat het? Met mij gaat het alright, mijn broer. Ik kan niet klaar niet. Ik ben net een beetje ontsteld, man. Ja. Kijk eens zo, die mensen zoeken ons nog voor mij nou hele tijd voor hierdie lotto wenner en goede. Ik heb nu vandaag gaan klim. Ja, ik ga bij die winkel. Ja. Ik ga klim daar zo. Ik kom daar zo, die baas. Eerst die chin daar zo wat bij die til werkt. Ze heeft mij hele tijd geldje. En ik zei even, maar ik heb ons werk, ik zoek mijn geld. Toen roept ze nou voor mij, hoe kan die manager? En ek verduidelik om vir meneer, hulle kyk my kaartjie, hulle sien ek het gewen. Maar hulle kan nou nie vir my die 200 miljoen nie. Toe ek baie ongekrap hoor. Nee, het is ongekrap. Ek het hulle gesê, hulle moet verskille my geen hou. Toe gee ek vir my manager hy kaartjie, toe sê ek gee net my 30 rand terug. Ja. Toe gee my nog die 30 rand terug en ook 1000 rand om te sê is jammer. Ja, so is het nog met 1000 rand en 30 rand by die gekry, die 30 rand. Nee man, ek is nog nie skelm gee, die loon maar hy kaartjie hou. Okay, Chris man. Nee, dankie my broer, ek sien jou. Bye.